Geliefdes in die Here. Geliefdes by die Here. En geliefdes wat nie by die Here is nie. Ek groet u almal vanoggend hier. Want dit is 'n genade voor al die voorregte. 'n voorreg voor al die voorregte dat ek saam met u vanoggend hier kan by mekaar wees. Dit is uit genade wat ons almal hier kan wees en ons lewe met mekaar kan deel. As ons tyd saam spandeer, as ons tyd met mekaar deel, is dit eintlik die lewe wat ons met mekaar deel. Want die lewe word in tyd bepaal. So as ek 3 ure saam met u bly, dan beteken dit ek het 3 ure van my lewe. Ek het my lewe met jou gedeel vir 3 ure. Daarom moet ons dit baie waardeer as iemand hulle se lewe met ons deel. Ongeag wie die persoon is. As iemand saam met jou is, dan het die persoon sy lewe met jou gespandeer en gedeel. Hy kon miskien sy lewe met iemand anders gaan spandeer het, of hy kon iets anders kon gedoen het. Maar ek dank u dat u lewe saam met my kan deel. Ek is ook dankbaar vir die skrif wat ons oggend gekry het aangaande die belooftes en al daardie dinge. Toe ons daar lees uit Prediker 5, het ek gedink aan Ananias en Safira. Nou maak dit vir my bietjie sin en duidelikheid, hoekom Ananias en Safira onmiddellik neergeval en gelê het. Want hulle het 'n belofte gemaak dat hulle 'n huis wat hulle het sal verkoop en die geld bring na die voete van die apostels, soos wat dit in die Handelinge staan 2 en 4, sodat die gemeenskap daar deur vorentoe kan gaan en ons weet hoe God voel aan daardie saak. Christus het gesê, Matteus 25 vers 43 of 34, het hy gesê, en die koning sal vir daardie sê aan sy regterhand, kom julle geliefdes van my Vader, beerwe die koninkryk van God, wat vir julle voorberei is, voor die skepping van die wêreld. En hulle het gevra, hoekom? En hy gaan vorentoe en hy verduidelik en sê, want omdat julle vir my honger gesien het, ek was honger en julle het my iets gegee om te eet. Ek was dors, toe gee julle vir my iets om te drink. Ek was nak en julle het my iets gegee om aan te trek. Ek was siek en toe sorg julle vir my. Ek was in die tronk en toe het julle vir my gaan besoek. En hulle vra nou, hoe het dit gebeur? Wanneer het ons vir u honger gesien? Wanneer het ons vir u dors gesien? Wanneer was u nak? Wanneer was u sonder 'n dak om te lê? Wanneer was u siek en wanneer was u in die tronk? Toe sê Christus en hy antwoord en sê, wanneer jy dit doen aan die geringste van my broers of susters, dan het jy dit aan my gedoen. So wanneer jy 'n belofte maak in die gemeenskap vir die volk van Christus, dan is dit 'n belofte wat jy aan die Here gedoen het. Matteus 18 vers 18 stel vir ons duidelik die saak en dit sê, alles wat ons hier saamstem, dit wat ons hier vastbind, word daarbo in die hemel ook vastgebind. Dit wat ons hier losmaak, word ook daarbo losgemaak. So, ons bind en ons maak los. Wat beteken hier die bind en losmaak? Dit beteken enige iets waarvoor ons saamstem. 'n agreement wat ons maak hier. Die Here word ook deel van daardie saamstemming of die agreement wat ek en u maak. Daarom is dit dieselfde soos die belofte wat ek aan iemand maak. Dan is die Here ook deel van daardie belofte. As ons iets hierso saamstem en ons het dit opgelos, dan is die Here ook getuie dat ons oplossing vir ons probleem gemaak het. As ons nou miskien saamgestem het en ons gaan later en ons sê, kyk, ons het so saamgestem gehad, maar kom ons verstaan mekaar, hierdie deel van ons, dit het maar net tot so ver gegaan,
van nou af moet elkeen op sy pad loop, dan het ons dit losgemaak. Dan het die Here ook erken dat ons dit losgemaak het. So, alles wat ons hier doen op die aarde, word ook daar aanskou in die hemel, en die Here hou vir ons dop, volgens wat ons met ons eie monde bely. Dit is die belofte wat ons maak. Daarom is dit juist nodig, wanneer ons mediteer, ons moet mediteer dag en nag. Maar wanneer ons mediteer, moet ons terugdink aan al die beloftes wat ons gemaak het in die lewe. Dan moet ons die beloftes neerskryf. Soms sal al die beloftes nie op dieselfde tyd kom nie. Maar ons moet altyd, as dit in onze gedagte gebring word, ek het so belofte gehad, dan moet jy teruggaan en daar die belofte voldoen. Want dan is jy nog in skuld. As jy geleen het by iemand, en jy het hy skuld tot vandag toe nie betaal nie, skryf dit neer af, en sorg dat jy dit, alles dit in 'n payment of iets, alles in 2 jaar terug, daar die geld gaan teruggee, want dit is 'n belofte wat jy gemaak het. Jy het gesê, geef my toch daar die 100, ek sal vir jou teruggee. Want wanneer jy iets saamgestem het en jy het gebeloof, daar die belofte word ook deur die Here geaanskou, want jy het dit met jou eie mond gemaak. Wat nou as die persoon met wie jy die belofte gemaak het, gesterf het? Sal jy nou die geld gaan vat en in sy graf gaan ingrou? Of wat maak jy? Dan is dit nou die sak wat jy by die Here sal kom, en dan leg jy dit net neer en vra vergifnis, en dan gaan jy vorentoe. Miskien is dit 'n belofte wat ek gemaak het, en ek weet ek sal nooit hierdie belofte kan nakom nie. Dan moet ek net by die persoon terugkom, en dan moet ek sê, kyk, ek onthou my suster, ek onthou my broer. Ek het so en so gebeloof gehad. So, vergewe my toch, ek het nie met hierdie belofte nagekom nie. Maar ek sal dit regtig waar nie kan doen nie, dan het jy vrede gemaak. Dis hoekom Matteus 5 vers 9 vir ons leer en sê, geseënd is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Daar is baie beloftes wat hartseer bring in 'n mense lewe is beloftes. Dit is die beloftes wat vir jou hartseer maak. Die persoon het vir jou gesê, ek sal jou nooit los nie. En die persoon gaan los vir jou, dan is hy 'n belofte wat die persoon gemaak het. En as iemand nie by die belofte staan nie, dan bring dit hartseer in jou lewe. Dan maak dit vir jou hartseer. Daarom hou die Here nie van beloftes en beloftes wat nie nagekom word nie. Dis maar beter om dinge te doen sonder belofte. Miskien is juist die rede hoekom die mense nie mekaar diem of propos nie. Wat is die woord? Dan kom hulle maar net by mekaar sonder om belofte te maak. En van daar af gaan hulle uit mekaar uit. En dit is maar nou so. So, in die lewe kom jy, hier die girlfriend het vir jou wat gebeloof, sy het nie nagestaan nie. Die ander ene kom, sy het gebeloof, sy het nie so gemaak nie. Jy gaan by die derde, sy het beloof, en dan later gaan haat jy maar net al die vroumense, want hulle doen nooit hulle se beloftes nie. Die eerste ou wat gekom het baie gebeloof, maar hy het net iets anders gesoek. Hy het gebeloof, en hy het dit nie nagekom nie. Die tweede ou het kom beloof, hy het nie gedoen dit wat hy gesê het nie, hy is weg. Later gaan sê, al die manne is net sleg. Daar is nie 'n goeie man op hierdie aarde nie. Dit is beloftes wat hartseer doen, hartseer maak. Nou, in die prediker sê hulle beloftes vir God, as beloftes vir mense hartseerlik is. Hoe meer hartseerlik is 'n belofte vir God. Daarom moet ons nie in blydskap beloftes maak, en wanneer ons ook kwaad is, dinge besluite neem nie. Om 'n besluit te neem terwyl jy kwaad is, en om 'n belofte te maak terwyl jy bly is die dinge wat vir jou later in probleme insit. Is beloftes 'n dag wat ons vyande geraak het met mense wat ons vriende was. Dis word die beloftes. En hy sê, om stil te bly is beter. Want wanneer jy stil is, dan maak jy nie beloftes nie. Maar as jy iemand is wat daarvan hou om baie te praat,
dan sal jy in jy baie praat van jou beloftes maak. En jy sal baie dinge doen wat jy nie nakom nie. En dit is die dinge wat vir jou 'n valse persoon maak op die aarde. Dan maak dit vir jou 'n geveinsde. Is die mense wat hypocrites genoem was deur Christus. Jy sê een ding, maar jy doen die ander ding. So daarom is dit jy nodig dat ons moet weet dat wanneer jy iets gebeloof het, dat jy moet sorg dat jy daardie belofte nakom. So, dis waar die hartseer kom, soos ek gesê het. Maar nou, dan wonder jy, hoekom gaan dinge nie reg in my lewe nie? Hoekom kom ek nie reg nie? Want ek het iemand hartseer gemaak. En as ek iemand hartseer gemaak het, dit beteken ek het daardie persoon iets beloof gehad en ek het nie daardie belofte nagestaan het nie. En daardie hartseer wat daardie persoon voel, is die hartseer wat tot by die ore van God gekom het en daardie persoon in sy hart het iets teen jou gedra. En dis daardie ding wat nou soos 'n bedlak is in jou lewe, wat vir jou vervolg. Wat as 'n vervolging is in jou lewe. Daarom is dit jy nodig. Al is die persoon hoe groot 'n vyand, hy sal jou nie kan doodmaak nie. Kry 'n manier om kommunikasie te kry met die persoon en dis sê man, my suster, ek ken nie waar het ons uit mekaar uitgegaan nie. My broer, ek weet, ek het eendag jou skoene gevat en nie die skoene teruggebring nie. Daardie klein dinge is die dinge wat vyandskap in ons midde bring. En dis daardie dinge wat maak dat ons nie mekaar help nie. Wat gebeur as ons nie mekaar help nie? Dan sal ons nie die wet van Christus vervul nie. Want Galasiërs 6 vers 2 leer vir ons en dit sê, dra mekaar se laste en so vervul die wet van Christus. So, hoe dra ons mekaar se laste? As ons nie mekaar help nie. As ons nie mekaar ondersteun nie. Ons moet mekaar help, ons moet mekaar ondersteun. Dit is hoe ons mekaar se laste dra. En dit is hoe ons die wet van Christus voldoen. Baie van die kerke het skering veroorsaak, deurgegaan. Baie van ons het uit die kerke uitgegaan. Want hoe ek in die begin met die mense daar mekaar verstaan het gaan omgedraai. Dit wat ek miskien beloof was, of hoe die dinge moes gebeur het, is nou nie meer daar nie. Miskien was ek beloof, ek sal 'n pastoor gemaak word, ek sal wat gemaak word, of ek sal wat gegee word. En as daar die ding nie gebeur nie, dan bring dit probleme. En dan bring dit hartseer. En dit is die dinge wat probleme veroorsaak. Beloftes wat ons nie nakom nie. Belooftes wat ons gedoen het, omdat ons bly was. Ek was bly. Ek maak op die 10de Januarie 'n belofte. Einde van die maand sal ek so maak, maar daar kom ander probleme in tussen. Soos wat onze juffrou vir ons geleer het en aangewys het. Jy het nie budget gemaak vir die probleme wat jy môre sal kry nie. Jy het nie budget gemaak vir die skoolbrood se skuld wat jy sal maak nie. Jy het nie budget gemaak vir die taxi-geld wat jy sal maak nie. Jy het nie budget gemaak vir al daardie skulde wat jy nog sal maak gedurende die maand nie. En nou het die einde van die maand gekom en jy het daardie skulde gebetaal. En omdat jy daardie skulde gebetaal het, kan jy nou nie die belofte wat jy hier gemaak het voldoen nie. En dit is daar waar nou die probleem is. Want jy het my gesê, as jy trou sal ek vir jou 'n pak koop vir die troue. Los daardie pak vir my. Ek sal vir jou 'n pak koop. Nou die troudag het naby gekom. En ek vra vir jou, suster Annelie, sal jy nou die pak koop? Dan sê, pastoor, ek het mos gesê ek sal koop. Hoekom is dit? Nou soek jy ander storie en so dan. Later as ek wil, dan antwoord jy nie, want jy het jou belofte nie aan nagekom nie en jy weet, pastoor soek weer hier die pak se geld. Dit sê. Nou miskien is dis nou daardie ding wat die vyandskap tussen ons bring. Jy het 'n belofte gemaak, as ek trou, jy sal vir my so en so help. Op my verjaarsdag, jy sal vir my so en so help. En op die einde van die dag, hoe ernstig is troue? Op die troudag staan ek nou sonder 'n pak, ek moet nou ander planne maak.
Jy het gesê jy sal 'n bees vir my bring, maar jy het nie die bees gebring nie. Dit is die dinge wat twis bring in ons midde. Maar hoe om daardie dinge te maak is, wanneer jy hartseer gemaak is, moet jy plan maak, want jy kan ook nie met jou hartseer vir ewig bly nie. Jy wat deur die hartseer gegaan het, moet ook leer om 'n hart van Christus te kry en mense daardeur te kan vergewe. En dit sê, kyk, as wat jy in jouself, as jy daardie ding vir jouself inhou, dan gaan raak dit hard. En as jy mekaar gaan hard, dan sal jy baie maklik ook die dood van daardie persoon veroorsaak. Dan sal jy soos daardie mense wees wat nie sy naaste lief is nie. Petrus het gevra, wie is jou naaste? En Jesus hy verduidelik en sê, daar was 'n man wat geroof is. Hy is geroof en hy het langs die pad gelê. Toe kom daar 'n leviet en omdat daar 'n wet is, wat hy nie by mekaar daar die siekes en mense wat so is moet kom nie, het hy verbygeloop. En so het die priester ook gekom en hy het verbygeloop, maar die barmhartige Samaritaan het daardie man gevat en gehelp. Dit is omtrent dieselfde konsep wat werk wanneer jy hartseer gemaak is. Die hartseer wat jy gemaak is, veroorsaak haat in die ander persoon. Dan gaan haat julle mekaar, as jy later gaan kyk, hoekom hou het nie van hierdie persoon nie? Is maar net oor klein dingetjies wat gebeur het in die lewe, wat jy nou nie die persoon wil sien nie. Jy raak onsmaklik, terwyl jy miskien ijscream of iets wat lekker is eet, en jy hoor die persoon se naam, dan het jy sommer onsmaklik geword. Maar van die begin af was hulle nie vyand nie. Gewoonlik as jy daardie naam gehoor het, was daar nie daardie hartgees wat in jou uitgekom het nie. Maar net nou, omdat jy nou deur daardie een ding, miskien vir 10 jare het julle 'n mooi verhouding gehad, nou het julle vir 1 week nie 'n mooi verhouding gehad nie, dan skryf julle die hele 10 jaar se verhouding wat goed was, af. Nou haat julle mekaar vir die res van die lewe, net oor iets wat eendag gebeur het. Oor een keer se bakleierery haat julle mekaar vir ewig. Maar voor daardie bakleierery was julle vir 5 jaar in goeie terme met mekaar. Nou is dit hierdie soorte dinge. Maar kyk, as jy my hartseer gemaak het, dan moet ek my hartseer uitpraat by jou. Dit is hoe ek genesing kry vir die hartseer. En ek moet vir jou sê, juffrou, toe jy so en so vir my beloof het en nie daardie ding gedoen het nie, het dit by my so aangeraak en ek het baie sleg gevoel en ek is so diep getref. Dit is hoekom ek kwaad was, maar ek het maar gesê, gevoel, kom en praat dit uit, of u nou daar erken of dit nie erken nie, maar daar die hartseer sal ek nie vir jou dra en in jou pad staan nie. Ek vergewe jou, al vra jy nie vergifnis daarby nie, dan gaan jy verby. Dit is die proses van genesing in die hart. Baie van die tyd het ons nie hierdie belooftes wat ons vastgebind het, losgemaak nie. Ons het hulle nie losgemaak nie, en hulle is daar hangen. En is hulle wat die kanker en al daardie dinge in ons lewe veroorsaak. Soos die leviet en die priester verby gegaan het, is dieselfde konsep wat gebeur wanneer daar hartseer is. As jy vir my hartseer gemaak het, en ek sien jy word geroof in die straat, dan sal ek sê, oh, dankie, ja, dankie Here, dankie Here, dan gaan jy verby. Terwyl jy miskien vir my moes gehelp het, ek het 'n probleem, of jy kry my daar, in die pad van Oganja, my kar is stikken, jy is met 'n kar wat spasie het, dan sê jy, oh, is dit hy, laat hy staan, ek worry nie met hom nie. Dan gaan jy, dit is nou, dan kom jy tekort, teen wie het jy gesondig? Jy het net nie teen daardie persoon gesondig nie, maar jy het ook teen God gesondig, want jy het iemand gesien in die nood, maar jy het hom nie gehelp nie. Nou, omdat jy ander dag koeldrank gesuinig was, en die persoon het nou hoofpyn vandag, dan sê jy, ek sal vir haar nie hoofpyn beleg gee nie, laat sy gaan. Ander dag het sy vir my, terwyl ek so mooi dors was, haar koeldrank gevat en alleen uitgedrink, so sy sal ook sien. En dan die ene wat, as jy nou vir haar gaan terugwys, om te sê, sy kom vra by jou koeldrank, dan sê jy vir haar, moenie my koeldrank om vra nie, ander dag toe drink jy jou koeldrank alleen voor my, nou sal jy vandag ook voel hoe het ek gevoel gehad.
dan het jy nou vyandskap tussen julle twee veroorsaak. Dan sal die ander ene sê, okay. En dan sê sy, sy het my teruggewys. Dan is dit nou so. Dan ken jy, as ek koeldrank koop, jy vra nie. As ek koop, jy vra nie. En dan is dit nou nie net koeldrank se sak nie. Dan is dit ook by die pak, die mieliemeel. Dan is dit nou ook die sak van taxigeld. Dan is dit ook die sak. So, hierdie is klein dingetjies wat hart veroorsaak. En jy sal baie verbaas wees. Julle twee had mekaar oor die boyfriend, wat nie 'n man van julle albei is nie. Hy het vir haar gehad, en hy het vir haar ook gehad. Nou is julle twee die vyande. Nou die ou het julle albei gelos, hy is by die derde persoon. Maar julle twee is nog vyande. Kerk. Julle twee is nou nog vyande. Die persoon wat vir julle die vyandskap veroorsaak het, hy persoon is klaar weg, hy is bly op sy eie. Maar julle twee, as julle in die winkel by mekaar sien, dan kyk jy die soppakke wat hier staan, miskien of is miskien net dinge wat ander mense is vir mechanics of tools. Nou vat jy, kom maar as skroevedryf wat jy ken, jy sal hom nie koop nie, net laat die persoon moet verbyloop. So, en daar die dinge is die dinge wat op jou hart jy swaarheid bring. En daar is die dinge wat vir jou in die langtermyn siek maak. Dit is die dinge wat vir jou in die langtermyn siek maak. Daarom moet ons hierdie klein leringe wat ons so op daardie manier, die mooie skrifte wat uitgebring word, moet ons daardie skrifte weer nakyk. Ons moet met onsself praat. Want vergifnis in die gebed self, sê hulle, vergewe ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Die hele ding van bekering is vergewenskap. Ons vergewe mekaar en die Here vergewe ons, sodat ons daardeur die ewige lewe kan beerwe. So, dit was maar net om te beamen op wat die inleidingsskrif wat ons gekry het. Ek het 'n ander skrifgie in my gedagte gehad, wat ek ook voel om saam met u te deel. Die skrif wat ek voel om saam met u te deel, staan geskrywe in Genesis hoofstuk 2. As ons daar kom, moet ons sê amen. Geliefdes, Genesis hoofstuk 2 is nie 'n swaar plek om te kry nie, as die tweede bly. So ons moet almal dit kry. Is ons daar? Is ons daar? Kom ons kontrol die kinders wat raas daar. Is ons daar? Genesis hoofstuk 2. Amen. Amen. Die Bybel het nie Genesis nie. Okay. Vers 9. Genesis hoofstuk 2 vers 9. En die Here God het allerhande bome uit die grond laat uitsprei. Begeerlik om te sien en goed om van te eet. Ook die boom van die lewe in die middel van die tuin. En die boom van die kennis van goed en kwaad. Ek herhaal. En die Here God het allerhande bome uit die grond laat uitsprei. Begeerlik om te sien en goed om van te eet.
ook die boom van die lewe in die middel van die tuin en die boom van die kennis van goed en kwaad. Hier sê dit, die skrif sê in hoofstuk 1 is die bome en plante klaar geskapen. Hulle is klaar gemaakt in Genesis hoofstuk 1. Maar hier in hoofstuk 2 maak hy nie weer bome nie. Hy sê, die Here het allerhande bome uit die grond laat uitspreid. Hy het hulle laat uitgekom, uit die grond uit. Hierdie bome, ons moet bestudeer hierdie bome. Hierdie bome was goed om te sien. Hulle was mooi bome, lekker bome. Hulle was begeerlik om te sien en goed om van te eet. So, hulle het net nie mooi gelyk nie, hulle het ook goed gesmaak. Hulle was lekker. Nou sê dit, daar is ook 'n boom gemaak. Daar is ook 'n boom gemaak. Die boom van die lewe. Die boom van die lewe in die middel van die tuin. Watter was in die middel van die tuin? Die boom van die lewe in die middel van die tuin. En die boom van die kennis van goed en kwaad. Die boom van die lewe in die middel van die tuin en dan die boom van kennis van goed en kwaad. So, baie van die tyd het die mense gedink, daar staan net een boom in die middel. Daar staan nie een boom in die middel van die tuin nie. Daar staan 2 bome in die middel van die tuin. Dit is die boom van die lewe. En die tweede ene is die boom van die kennis van goed en kwaad. So daar is 2 bome wat die Here gemaak het en geplaas het in die middel van die tuin. Ons gaan na vers 16 toe. En die Here God het aan die mens beveel gegee. Hy het 'n opdrag gegee aan die mens. En hy het gesê, van al die bome. Kom ons sê al die bome. Al die bome. Ek hoor nog nie. Kom ons sê al die bome. Al die bome. Wat beteken al die bome? Dit beteken al die bome wat daar is. Van al die bome van die tuin mag jy vry eet. Hoe moet jy eet? Vry. 50 cent betaal, $1 betaal, $2 betaal, $10 betaal, vry. Van al die bome in die tuin kan jy vrylik eet. Maar van die boom van die kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie. Van die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. Van watter boom mag ons nie eet nie? Die boom van die kennis van goed en kwaad. Watter boom was in die middel van die tuin? Die boom van die lewe en die boom van die kennis van goed en kwaad. So, die Here het die Here gekeer om die boom van die lewe te eet. As ons lees, het die Here gekeer om die boom van die lewe te eet. Vers 16, die antwoord staan daar. Ja. You may eat the fruit of any tree in the garden, except the tree that you Hy het gekeer om van die boom van die lewe te eet. Ja. Kom ons lees weer. En die Here God het aan die mens beveel gegee en gesê, van al die bome kan jy eet. Jy kan vry eet. Maar van die boom van die kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. Nou sê ek vra nou weer, daar was 2 bome in die middel van die tuin. Die boom van die lewe en die boom van die kennis van goed en kwaad. Het die Here gekeer om die boom van die lewe te eet? Of het hy net gekeer om die boom van die kennis van goed en kwaad te eet? Say except.
Except which one? The tree that The gives tree knowledge that of gives what knowledge and what is good and what and what is bad. Knowledge of good and evil, good and bad. So, hy keer uit die boek oor the tree of life? Of waarin is dit wat gekeer is? Die kennis van goed en kwaad. Maar is nie gekeer om van die boom van die lewe te eet nie. You must not eat the fruit of that tree. If you do so, Hy sê, jy mag nie daarvan eet nie. Want die dag as jy daarvan af eet, sal jy sekerlik sterwe. Nou, daar is 2 bome in die middel van die tuin. Een van hulle kan jy eet. Een mag jy nie eet nie. Sien jy nou? As jy nou byvoeg by die woord, dan sal jy sê die Here het al 2 bome gekeer. Hy het net een gekeer. Hy het net een gekeer. Die boom van kennis van goed en kwaad. Maar hy het nie gekeer om van die boom van die lewe te eet nie. Want as hy daarvan keer, dan sal hy mos nie wil hê jy moet lewe nie. Stem ons saam? Ja. Juffrou? Hy punt, ek sien, hy gaan bietjie swaar in. Die bome was 2, kom ons gaan terug. Vers 9. Ek sal maar tyd spandeer. En die Here, God, het allerhande bome uit die grond laat uitsprei, begeerlik om te sien en goed om van te eet. Hy het al die bome gemaak. Ook die boom van die lewe in die middel van die tuin, komma. Hy is op sy eie. En dan die boom van die kennis van goed en kwaad. So ons sien daar is 2 bome in die middel van die tuin. So, toe die slang vir Eva kom gevra het, watter boom mag jy nie eet nie, toe sê sy, ons mag nie die boom eet wat in die middel van die tuin staan nie. Is nie waar nie. So, sien julle hoe ons nou gemislei word. Die Here het nie gesê, moenie van die boom wat in die middel staan eet nie. Hy het gesê, moenie die boom van kennis van goed en kwaad eet nie. Maar die Here het nie geweier dat jy moet die boom van die lewe eet nie. Wat wil ek hier deurleer? Die rede hoekom baie van ons lewendig is, maar nie lewe nie, is omdat ons die boom van die lewe nie eet nie. Ons het al die bome afgeskryf. Daarvoor lewe ons nie. Ons is lewendig, ons eet al die ander bome. Maar hier die 2 bome eet ons nie. Die boom van die lewe is, jy lewe. Kyk, as jy is, daar is 'n verskil wanneer jy lewe en wanneer jy lewendig is. You are living, but you are not lively. Jy is lewendig, maar jy lewe nie. Jy kry nie die plesier van die lewe nie. Jy voel dit nie aan nie. Want jy eet nie van die boom van die lewe nie. Wat beteken daar die boom van die lewe? Wie het bome gesien? Wie het bome gesien? Wie het 'n boom gesien? Ons almal sien die bome. Nou, hoe lyk die boom van die lewe? Wanneer is ons 'n boom? So, dit is nou nie die fisiese, dis hoekom die mense verstaan nie hierdie bome nie. So, die boom van die lewe is die boom wat vir jou sukses gee. Wat vir jou suksesvol maak in die lewe. Dit is die boom wat vir jou die ewige lewe sal gee. Dit is die boom, die oorgestelde van die lewe is wat? Dood. So, dit is die boom wat maak dat jy nie sal doodgaan nie. Dit is die boom wat vir jou uit die gevaar van die dood wegvat en vir jou in die lewe insit.
Die ander boom is die boom van die kennis van goed en kwaad. En hulle sê in vers 16, daardie boom sal veroorsaak dat jy sekerlik sal sterf. Hoekom keer die Here dat ons nie van hierdie boom moet eet nie? Wil die Here nie hê jy moet ken wat is goed en kwaad nie? Is dit nie goed om te ken watter ding is goed en watter ene bring kwaad nie? Hoe kan God vir ons sê, jy mag nie die dinge wat goed is en kwaad kan onderskei nie? Wil hy, jy moet nou die slegte appel en die goeie appel net so vat en eet of hoe? As ons by die winkel kom in die yskas waar ons miskien die braaipak wil koop, die hoender braaipak, dan kyk julle mos waar die ene is goed. of neem jy net, vat jy net enige een wat jy kry, dan gaan jy voorin doen. As jy vrugte koop, dan kyk jy mos waar die ene is bietjie groot en lyk goed. Nou, hier word gesê, jy mag nie ken watter ene is goed en watter ene is sleg nie. Wil die Here nou, wat is dit wat die Here eintlik vir ons hier wil leer? So, ons moet verstaan, dit is hoekom die skrif wat Pastor Massoud vir ons laas gegee het, dat ons nie in die wet lewe nie, maar ons lewe volgens die genade wat die Here aan ons gewys het deur Christus. Dit is baie noodsaaklik om hier die dinge te verstaan. Daardie boom is die wet. Die boom van die kennis van goed en kwaad is die wet. En die boom van die lewe is die voorbeeld wat Christus aan ons gebring het. Ons moet geliefdes verstaan dat die wet het na jare, duisende jare, eers het die Here se wet, die wet aan Moses gegee. En die doel van die wet was om vir ons die mensdom te lei tot die koms van Christus. Tot die koms van Christus, die Messias, wat vir ons sal leer hoe om die wil van God te voldoen. Hoe om die wil van God te voldoen. Nou, baie van die tyd lewe ons volgens die wet. Elke dag ons wil net kyk wat is goed en wat is kwaad. As jy iemand kyk, dan kyk jy om in die oë, is hy 'n goeie persoon of is hy 'n slegte persoon. As 'n mens iets doen, dan kyk jy om met die oog van goed en kwaad. Ons alles wat gedoen word of alles waarin ons gaan of ook self ons eie werk, ons judge dit met daardie mentaliteit. So ons lewe nie soos ons moet lewe nie. Ons lewe deur die oë waar ons alles oorweeg, goed of kwaad. Ons is so geprogrammeer in onsself dat iets moet goed wees. As dit nie goed is nie, dan is dit sleg. Iets moet bo wees. As dit nie bo is nie, dan is dit onder. Maar die Here het die dinge nie op daardie stelsel gemaak nie. En die Here se dinge werk nie op daardie stelsel van goed en kwaad nie. Daarom sal jy afvallig raak in hierdie weg, want jy is gekonsentreer op die goeie en die dinge wat nie goed is nie. Die Here het alles gemaak. En nadat hy elke ding gemaak het, het hy gesê, dit is goed. Johannes hoofstuk 1 vers 3 sê vir ons, alles het God gemaak. Daar bestaan nie 'n ding wat goed is of kwaad is nie. Dit wat God gemaak het, is 100% goed. Alles wat die Here gemaak het, is goed.
Die rede hoekom jy minderwaardig voel in jou lewe is omdat jy vir jouself met die standaard van goed en kwaad oorweeg. Ons kyk, daar moet 'n begin wees en daar moet 'n einde wees. Maar die Here is net nie daar by die begin en einde nie. Die Here se dinge het nie begin en hulle het nie einde nie. U sal my kortliks verstaan. Daarom is daar nie, ons mag nie vir ons moet vir ons uithaal uit daardie program van die boom wat ons geëet het, want dit is die boom wat Adam en Eva geëet het, en ons eet ook aan daardie boom. En dit is die boom wat veroorsaak dat ons nie vorentoe gaan in die lewe nie. Ons lewe nie, want ons is in die goed of kwaad. Esmos. Daar is nie goed of kwaad nie. Daar bestaan nie zoiets nie. Leer by my vandaag. Ons moet die dinge verstaan op die basis van die lewe. En nie op die basis van goed en kwaad nie. Kom ons gaan bietjie deur. Die dood van Christus, is dit goed of kwaad? Niemand ken oor die dood van Christus nie. Dit was goed, want daardeur het ons lewe gekry, as hy nie gedood het en opgestaan het. Hulle het aan die man vals beskuldig, hulle het hom geslaan, is daardie nou goeie goed? Dit was God se plan. Hulle het op die man gespoeg, hulle het die man gekruisig. Dit was God se plan, pastor. Hulle het die man verraai. Nou is het goed of is het kwaad? Goed, want God het die plan goed gedoen. So is goed om die man te verraai. Is goed om die man in die tronk in te sit. Dit was God se plan. En solank dit God se plan is wat se goed bedoel. So as ek jou dood maak en dit is God se plan, As die Here is het goed of is het kwaad? Die woord sê dan alles wat hy beplan het was goed. Alles is goed. Ek stem saam. Volgens God se So dan bestaan daar nie kwaad nie. Ja? Esmos. Diezelfde ding wat goed is, wat sleg is diezelfde ding wat goed is. Kom ek praat van die dood. Is die dood goed of is het sleg? So as jy doodgaan is goed. So as ek by julle se huis kom en sê, sy het goed dood gegaan, ek het nie iets sleg gesê nie. Miskien leef ons nie op dieselfde aarde nie. So ek kan sê, dit is goed dat sy dood gegaan het. Nou is het goed as het so gesê word. Oh. So, dit is hoekom ons sê, wat daar gebeur is, ons ken net nie die lewe nie. Ons ken nie die boom van die lewe nie. Dit is waarom ons die lewe kyk op die basis of standaard van goed en kwaad. Die hartseer is deur God gemaak. Daar is niks wat die duiwel gemaak het nie. Die hartseer is gemaak, laat hy op my pad moet kom, laat dit vir my moet sterk maak en verbeter om 'n beter persoon te kom te raak. As iemand nie moes dood gegaan het nie, dan sal al hierdie stout ouens nog vorentoe gelewe het. Hulle sal ons lewe nog deur mekaar gemaak het. So die dood is goed. En dit is ook sleg. So die Here sê vir ons, ons moet nie kyk op die basis van goed en sleg nie.
Ons moet dit verstaan op die basis van die boom van die lewe. Ek nodig nie klomp die wette om te lewe nie. 635 wette wat in die Bybel staan. So, as jy met daardie gewete staan van wat is reg, wat is verkeerd, dan sal jy later sien. As jy hierdie ene doen, dan doen jy die ene verkeerd. As jy hierdie ene doen, dan doen jy die ene verkeerd. Dan is daar 'n probleem. Want jy lewe op die standaard van dinge wat neergeskryf is. Dit moet so wees, dit moet so wees, dit moet so wees. Maar die Here het vir ons die lewe gegee. Laat ons, hy sê ek het gekom dat hulle moet lewe. En hoe moet hulle lewe? Oorvloedig. So dit is die boom van die lewe. Ek het gekom dat hulle moet lewe en dat hulle oorvloedig moet lewe. Hy het nie gekom om te oordeel nie. Hy het nie gekom om die wet op julle te bring nie, maar hy het gekom om vir julle te wys, dit is hoe ons moet lewe. En hy het gesê, hierdie lewe sal jy net kan doen as jy iets soek. Wat jy moet soek is die koninkryk van God en die geregtigheid. Want as jy die koninkryk van God soek en kry in die geregtigheid, dan sal jy alles wat jy soek in die lewe, hoef jy nie nog vorentoe te soek nie. Hulle word net bygevoeg. En hulle sê, hierdie koninkryk wat jy moet soek, is vrede, vreugde en blydskap in die Heilige Gees. Jy moet vrede hê. Ons almal soek om vrede te hê. Ons soek om vreugde te hê en ons soek blydskap. Ons wil bly wees in die Gees van God. Dan het ons die koninkryk en die geregtigheid. Romeine 14 vers 17. Koninkryk van God is nie eet en drink nie. Dit is nie of jy mooi eet of hoe of ryk of wat is nie. Maar dit is vrede, vreugde en blydskap in die Heilige Gees. En as jy vrede het en as jy vreugde het en jy is bly by jou armige plek, dan lewe jy nog. Maar jy kan by jou plek wees wat hoe dierbaar en wonderlik en so duur is, maar as jy nie vrede, vreugde en blydskap het nie, dan lewe jy nie. Dan voel jy nie die lewe in jouself nie. So, al wat jy moet soek is, ons moet nou terugkom, ons moet hierdie boom van die kennis van goed en kwaad uit onsself skakel. En dan moet ons van die boom van die lewe begin eet. Die boom van die lewe is die boom wat vir ons sê, wees lief vir mekaar, dra mekaar se laste, en dan het julle outomaties die wet van God vervul. As julle mekaar se laste dra, as julle mekaar ondersteun, as julle mekaar help, as julle mekaar sorg, dan het jy die wil van Christus vervul. Ek en my vrou het gedink, ons probleme sal eindig as ons 'n huis kry. Toe het ons 'n huis gekry, die probleme het nie geëindig nie. So, soms hardloop ons agter dinge, om te dink, as ek die kar kry, as ek die huis kry, as ek wat kry, van die dag af sal my lewe reg wees. Daar bestaan nie so iets nie. So, hoe moet ons lewe? Kom ons lewe volgens die koninkryk en die standaarde. In Lukas 17 vers 21 leer vir ons en dit sê, die koninkryk van God kom nie met sigbare tekens nie, want die koninkryk van God is binne in julle. So as jy nie die koninkryk ondervind nie, dit beteken jy is dood in die gees. Hoe het Adam gesterf en Eva toe hulle van hierdie boom eet? Jy lewe nog in daardie standaard van die boom van kennis van goed en kwaad. Dan het jy gesterf.
jy is sekerlik dood, want jy eet van daardie boom af. Nou, dis hoekom Christus sê, 1 Korintiërs 15 sê, die tweede Adam, wat Jesus Christus is, hy is 'n lewegewende gees. Hy gee lewe. Die gees begin 'n lewe, so as jy Christus aanneem, dan raak jy ook soos Christus. Christus is 'n verlosser. Christus is 'n saligmaker. Christus is 'n redder. Christus is 'n geneesheer. Christus het 'n hart van die wil van sy Vader voldoen. Dan moet jy so 'n begeerte moet begin groei in jou. Anders het jy nog nie Christus in jou lewe nie. Anders is jy nog nie 'n kind van God nie. Nou moet ons dit juist verstaan. As die gees van God waarmee jy gebore is, begrawe is in jou vlees, in jou liggaam, in jou begeertes, daaronder is dit begrawe. En dit is nie lewend nie. Christus kom maak dit lewend. As jy volgens die gees lewe, dan raak jy weer lewendig van vooraf. En dan sal die gees in jou vol raak, jy sal vol wees van die Heilige Gees, en dan sal die gees uit jou ook begin loop. So dit beteken, as iemand volgens die gees wandel, dan sal so 'n persoon nie nodig het om die klompie wette na te gaan nie. Wat gee die gees vir jou? Die gees sal vir jou die onderskeiding gawe gee. Ons almal word deur geeste gelei. Is mos waar? Is ons almal nie onder die leiding van die gees nie? Elke persoon het die leiding van 'n gees. Ons moet verstaan, jy lei onder 'n slegte gees, of jy lei onder 'n gees van God. Dit is hoekom, as jy by 'n plek kom, miskien in 'n winkel of iets, of jy het met iemand by mekaar gekom, as jy met iemand by mekaar kom, die persoon het niks aan jou gesê nie, of die persoon het niks in jou lewe gedoen nie, maar jy hou net nie van die persoon nie. Het iemand so 'n gevoel gehad? Die persoon is miskien jou buurman of jou buurvrou. Die persoon het vir jou niks te doen nie, maar jy hou net nie van die persoon nie. As jy gevra word, jy ken nog nie wat is dit nie. Soms kom jy ook hier by die samenkoms. Jy het met 'n goeie gees gekom, en as jy hier kom, skielik is jy onsmaklik. Want iemand wat jy nie wil gesien het nie, sit ook hier so. Dit beteken, sonder om 'n woord te spreek, of sonder om iets te doen, kommunikeer ons in die gees met mekaar. Kommunikeer ons in die gees met mekaar. En daarom moet ons die kommunikasie in die gees met mekaar verstaan. Dit is wat sal veroorsaak dat ons nie sal mekaar haat en mekaar dinge doen wat ons doen nie. Ons moet net verstaan, as iemand teen jou iets doen, probeer kyk die situasie van die persoon se kant af. Probeer kyk die ding van die persoon se kant af, en dan sal jy min of meer verstaan hoekom die persoon nie jou skuld kom gebetaal het nie. Hoekom die persoon miskien so opgetree het. Is van die saak waar ons nie mekaar verstaan, waar al die probleme in ons lewens kom. Daarom, ons hoef nie volgens die wet te lewe nie, want as ek vir jou die wet moet nabring, dan sal jy nie regkom nie. Die Here haat hoerdery, is mos.
die Here het hoerdery. Maar hier is baie van ons is produkte van hoerdery. So as die Here hoerdery het, dan het hy ook vir ons. Maar die Here kyk vir ons nie met die oog van die wet nie. Amen. Amas. Anders sou baie van ons afgeskryf was. Dit is hoe die genade inkom. Die slegte dinge wat jy oorgekom het in die lewe, as jy nie daai dinge deurgegaan het nie, dan sou jy nie reg gewees het waar jy is nie, of die persoon wat jy nou ontmoet het, sou jy nie ontmoet het nie, of die werk wat jy nou het, sou jy nie gehad het nie. Ek het al 'n voorbeeld gegee gehad, as Joseph nie gehad was deur sy broers nie, dan sou hy nie verkoop was as 'n slaaf nie, en hy sou nie in die tronk gaan gesit het nie, as hy nie as 'n slaaf gaan gewerk het nie, as hy nie vals beskuldig was nie, sou hy nie in die tronk was nie. En as hy nie in die tronk was nie, sou hy nie oor Egipte gaan geheers het nie. So op die einde van die dag, die slegte dinge wat ons as sleg beskou, is net sleg volgens ons menslike standaarde. Maar dit was deel van die lewe om vir jou by 'n sekere punt uit te bring. So, nou moet ons die lewe kyk. Die rede hoekom iemand 'n prostituut raak, is nie omdat die persoon so graag 'n prostituut wil raak nie. Maar miskien is die persoon werkloos, miskien het die persoon kennis en die persoon het slegte besluite geneem, of die pa het die kind ontken en weggehardloop, en nou is hier die moeilike situasies wat die persone in hierdie dinge instoot. Die persoon is miskien 'n alkoholist, of is 'n daggaroker, of is 'n wat. Maar wat het hierdie persoon tot by daardie punt gebring om 'n alkoholist of 'n daggaroker te wees? Miskien in hierdie persoon se lewe was daar nie 'n ma of 'n pa wat vir hom mooi moet oplei nie. Miskien is dit die broers en susters of die vriende waarmee hy gebly het, wat vir hom in 'n verkeerde rigting ingebring het. So, as jy die persoon se lewensstelsel verstaan, dan sal jy daardie persoon kan help om uit te kom. Hoekom het die persoon slegte maniere? Die persoon was miskien nie goeie maniere geleer nie. So is al die maniere wat die persone op die straat gesien het, ek moet so optree, ek moet so optree. Dan moet jy so 'n persoon, as jy hom verstaan, dan sal jy so 'n persoon kan red en in die boom van die lewe kan verwys. Laat hy die boom van die goed en kwaad los, die kwaaddoenery waarmee hy staan, en dan vat jy die persoon, verwys hom na die boom van die lewe. En as hy hierdie boom begin eet, dan eers sal hy vorentoe lewe in. Die dinge waarmee daar die persoon staan, wat vir hom die dood veroorsaak, sal die dood wegvat van daardie persoon af. Daarom is dit juist goed om te weet dat die duiwel nie sleg was vir God nie. En dat die duiwel nooit teen God stoei nie. God is te almagtig en kragtig. Maar die duiwel is daar om vir ek en u tot God te bring. Om vir ek en u beter mense te maak. Dit is hoekom die Here nog die duiwel toelaat om vir ons, om in ons lewens te wees. Dit sê, Jesus is gedoop en hy het die Heilige Gees ontvang. Wat het die Heilige Gees gemaak? Hy lei hom na die duiwel toe. Laat jy moet experience opdeel, laat jy moet krag kry, sodat jy 'n volmaakte lewe kan lewe. Baie van julle is deur die Gees van God gelei na die duiwel toe, na die slegte mense, na die slegte dinge. Maar julle blameer net die duiwel en julle blameer net die duiwel. Julle weet en verstaan nie dat daar 'n bedoeling was, dat jy daardeur hard moet raak en sterk moet raak en 'n beter persoon moet raak. Dan vat jy daardie dinge waardeur jy gegaan het en jy misverstaan hulle. En dan sê jy die lewe is so en dan bly jy net vir ewig daar in daardie toestand. Maar as jy geverstaan het, dan sal jy die klippe waarmee jy gegooi was, is hoe jy vry klippe gee. Ander mense gaan koopstene daar aan die kant. Jy word klippe gegooi, vat die klippe en bou met hulle. Dan het jy 'n muur op die einde van die dag, wat vir jou 'n beskerming moet wees. As jy in die Gees sal lewe, dan sal jy net sien,
vandag my vrou het nie met haar goeie gees opgestaan nie. So kom ek vermy myself. As jy na die gees luister wat in jou is, dan sal jy net sien, oh, vandag hierdie persoon is nie in 'n goeie toestand nie. Dan hou jy vir jou weg. Die gees sal vir jou sê, voor jy iets steel, oh, hier is gevaar, dan sal jy vir jouself terughou. Jy nodig eintlik nie die wet wat sê, jy moet nie steel nie. Die gees wat in jou is, sal vir jou sê, hierdie ding, as jy dit doen, sal vir jou probleme ingee. So, ons moet die boom van die lewe aktiveer. Ons moet die boom van die lewe gebruik maak. Ons moet nie van die boom wat in die middel van die tuin is wegloop nie. Die Here het nie gekeer om die boom wat in die middel is te eet nie. Hy het net een van daardie 2 bome gekeer. En dit is die boom van die kennis van goed en kwaad. Amen. Amen.